Goeiemôre almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Woensdagoggend. En wat 'n voorreg is dit vir my om terug te wees, om weer vir julle 'n stukkie sielskos te kan bedien. Baie, baie dankie vir elkeen van julle wat aan my gedink het in hierdie tyd. En ek is regtig so dankbaar om weer vanoggend saam met julle te kan wees. In Hebreërs 13 vers 5 lees ons in die laaste gedeelte, waar die Here sê dat ek sal jou nooit begewe, jou nooit verlaat nie. Nou, ek wil hê ons moet stil staan by die woordjie nooit. Nou, ons ken almal ons mense se sê woord van nooit is 'n baie lang tyd. Of die Engelse spreekwoord wat sê never say never. Maar wanneer dit kom by wanneer God sê nooit, dan is daar nie 'n never say never of nooit is 'n lang tyd nie. Dan beteken dit nooit. As God sê hy sal jou nooit begewe nie, dan sal hy jou nooit begewe nie. As God sê hy sal jou nooit verlaat nie, dan sal hy jou nooit verlaat nie. Ons is eerder die wat vir God verlaat. God sal ons nie verlaat nie, want as God gesê het hy sal ons nooit verlaat nie, maar dan môre besluit hy, ag kom ek verlaat jou, dan is hy mos nou nie 'n waarmaker van sy woord nie. Maar ons weet dat die woord wat deur God geïnspireer is, dit is die waarheid. En die waarheid maak jou vry. Ons almal ken daai vers van Johannes 8 vers 32 of hoe. God is nie 'n God wat lieg nie, my boetie en sissa. Wanneer God sê, ek sal jou nooit begewe en nooit verlaat nie, dan sal hy jou nooit begewe en nooit verlaat nie. God is altyd met jou. God is daar wanneer jy hom nodig het. Soos ek vroeër genoem het, ons is die wat eerder vir God sal verlaat of vir God sal begewe, voor God ons sal begewe of ons verlaat. So ek wil hê jy moet vandag weet, waardeur jy ook al gaan, al voel jy vandag alleen, weet net, jy is nie alleen nie, want God het jou nog nooit verlaat nie en hy gaan jou ook nooit verlaat nie. Dinge wat dalk net vir jou moeilik lyk, dinge wat dalk vir jou swaar lyk, wil ek hê jy moet weet, God het jou nie verlaat nie en hy gaan jou ook nie verlaat nie. En as hy sê hy sal dit nooit doen nie, dan sal hy dit nooit doen nie. Ek wil hê jy moet vashou aan hierdie vers vir hierdie dag en ook vir die dae wat voorlê. Kom ek bid vir jou. Vader, ek dra my boetie en sissa aan U op. Liewe Here, ek bid vir elke een van hulle wat hierdie woord ontvang. Mag hulle tot in alle ewigheid weet, wanneer U sê, ek sal jou nooit verlaat nie, dan sal ek jou nooit verlaat nie. Wanneer ek sê, ek sal jou nooit begewe nie, dan sal ek jou nooit begewe nie. Liewe Here, ek bid dat elke boetie en sissa sal vashou aan hierdie gedeelte, dat U sal hulle nooit verlaat nie, want dit is hoe lief U vir elkeen van ons is. Dankie, Here. Ek bid, waardeur my boetie en sissa ook al gaan vandag, mag hierdie woorde bly echo, dat U sal hulle nooit begewe en nooit verlaat nie. In Jesus Christus naam. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike dag verder hê. Kyk asseblief mooi na julleself en natuurlik as dit die Here se wil is, bedien ek môre weer vir julle 'n stukkie sielskos. Tot dan, mooi bly almal. Totsiens.